Ai almal. Al my mense. Kyk, jong, ek het nou 'n boodskap geluister nie. Ek wil vir julle sê, julle moet nie daai man se boodskap luister nie. Jong, die ding het my geskok. Dis nou regtig, ek's geskok, nê. Nee. Dat daar iemand is wat die nonsens kwytraak, nê. Nee. Kyk, ek gaan dit reguit sê. Japie van Sail, nê. Nee. Ou boerseun van Migtol af, nê. Nee. Jy maak nie jou kommentaar oop nie, nê. Nee. My kommentaar is oop, nê. Nee. Almal kan, enigiemand kan kommentaar lewer hierso. Maar dit wat ek nou vanaand, nê, nee, 6 ure terug op jou nuutste video geluister het, nê, nee, het my so geskok, nê. Nee. Want jy verstaan nie wie die Messias, jou leermeester is nie. Jy weet nie wie Jesus Christus, die Messias, is nie. Nee, kyk, ek het 'n soeking gaan soek, nee, in die Bybel. En toe kom ek nou agter, daar is iets in die Bybel, nee, weggevat. Toe gaan soek ek myself by die biblioteek, nee, en by die geskiedenisboeke, nee. Want ek wil die derde gebod, nee. Jy mag die Here se naam nie uitelik gebruik nie, nee. Toe gaan soek ek nou daai ding, want ek wil weet wat sy naam is, nee. En dan nou dit wat jy gesê het, Japie, vanaand, nee. Sjoe, mense, almal, ek moet julle waarsku. Ek moet julle waarsku. Moenie vir Japie van Sail volg nie. Kyk, toe ek begin luister het na hom, toe sit nou so 60-40. Jy maak uit, ek luister 60% van wat hy sê en 40%, toe begin ek nou vrae vra, nee. Jette, nee, en hoe meer ou Japie praat, nee. Nou kom ek agter, dis iemand wat ek nie kan vertrou nie. Kyk daar so, hy het wysheid, hy touch so hier en daar, hy raak so hier en daar aan iets wat die waarheid is, nee, maar omtrent 90%, nee, bid hy vir die duiwel. Dit is my opinie, nee. Ek het vrye reg, ek het vryheid om te spreek, dis hoe dit is. Ons gaan gekyk het vir jou sê. Maar ou Japie van Migtol, ek weet nie. Kyk, ek rook 'n sigaret, nee. Ek het sondes. Ek is, man, ek het jou al gesê. Ek het sondes. My sondes pla my nie. Maar Japie staan daar en dan lieg hy vir julle oop en bloot, nê, oor die Christus, is nou uit die Roomse uit, nê. Christus, nê, uit die Hebreëus uit, en uit die Afrikaans uit, nê. Hy lieg vir julle, man. Jo. Kyk, ek het nou sy video geluister en kom ek sê dit so. Ek luister na wat hy sê, nie, daar so 20-30%, nê, wat hy die waarheid praat, nê, en die ander 70% is leuns, nê, maar as jy lieg, lieg jy. Dit help nie, daai 30% is die waarheid nie. Dit help nie, jy moet die waarheid praat, jy moet die volle waarheid praat, nee. Nee, dis verskriklik, mense. Kyk net. As jy nou kyk na die kruisiging. Hey, dis nou nog 'n ding waar Japie praat, nee. Ons sê daar's ander name bo op die kruis gesit. Ek weet nie, vir my, wat ek van weet, is bo op die kruis Inri gesit, né? Koning van die Jode. Nou Japie sê hy is 'n Nasareëner. Jesus Christus, né? Hy was die koning van die Jode. Hulle het daai bordjie Inri, né, INRI, India November Romeo India Inri, né, bo op sy kop gesit as 'n bespotting. As jy regtig na die kruisiging van Jesus Christus kyk, né, hulle het hom 39 strepe gegee, want hulle het geweet 40, né, slaan 'n man dood, ou. Nee, so het hom 39 keer gebliksem met 'n sweep, nee, met die cat o' nails, hulle het hom, nee, geweet as hulle nog een slat geril hom doodslaan, nee. As ek hom net 39 gegee het, nee, en bo op sy kruis, nee, of het nou 'n paal was of 'n kruis, weet, bo op sy kop het hulle gehang Inri. As jy nou kyk na die Romeinse taal, beteken dit niks. As jy kyk na die Hebreëse taal, beteken dit die koning van die Jode. Nee, so dis hulle het hom gekruisig as 'n bespotting. Nee, hulle het tot 'n doringkroon op sy kop gesit met dorings wat in sy vlees, nee. Hier waar jou vel die dunste is, nee, ingedruk op sy flipping kop, nee. En bo op sy kop gesê Inri. Dis die koning van die Jode, nee. Die koning van die Jode. Die Jode het hom gekruisig gehou, die Fariseërs het hom gekruisig gehou. Weet, vandag se Israeliete wat 'n klomp Fariseërs is, nee. En nou kom ou Japie, nee man, ek weet nie, Japie weet nie waarvan hy praat nie. Hy het nie 'n cooking clue. Ja, ek sê dit mooi, 'n cooking clue. Hy het nie 'n cooking clue wie Jesus is nie. Hy weet nie wie die Here Jahwe is nie. Hy tog, nee, so jammer, nee, dat daar wit mense is, nee. Wat, dis nou daai wat ek sê, hy lyk soos jy, praat soos jy, nee, maar hy is nie dieselfde as jy nie. Kom kwyt raak met hierdie nonsens al. Die Messias, nee, sy kruisiging, nee, selfs Judas, nee, wat hom gekus het, gesoen het, op die wang, wat hom verraai het, nee, vir die soldate. Ja, Judas homself gaan ophang vir die 30 sikkel silwer, nee. Ek weet nie hoe lees julle die hele Bybel nie. Ek lees die Bybel met 'n ander siening nie, as wat julle verstaan nie. Ek het al baie aan staan ek aan. Hierson het ons 'n kop gekry, ou, nee, 'n brein gekry, ou. Lees. Verstaan, hey bra, hierdie ding hierbo het werking gekry, nee. Dis wat die Here vir jou gegee het, dis wat Jahwe vir jou gegee het, nee. Nou kom ou Japie, nee, en hy verdraai alles. En hy draai dit so verkeerd om, nee. En hy glo hy's reg. Kyk, ek kan ook staan en sê, ek weet ek's reg. Maar ek weet wat daai bordjie bo Christus se kop beteken het. Inri, bo die Messias se kop, nee. Is mense, en ek is so 'n bietjie water drink, net 'n bietjie, nee. Nee, kyk, ek gaan hier staan. Ek sit hier voor julle, staan voor julle. Sien nou. Voor die bees se kop, nee. En sê, ek volg nie vir Jaap en jou. En daai man, hy's 'n Israeliet, is 'n flippin Fariseer. Hy het nie eens kommentaar oop daar onder op sy video nie, wat jy kan vir hom kan sê, hoor hierso, ek wil net gou vra, daar waar jy nou die ding sê, nee. Verduidelik vir my. Dis hoekom sy kommentaar toe is. My video is oop, jy kan haar kommentaar lewer, as jy wil, onder op my video, nee. Maar jy het nee, ou Japie, nee. Ek weet nie, daai man is op verkeerde pad. Hy is op die Fariseërs, die Israeliete se pad. Nee, is die Israeliete wat vir Christus gekruisig het en hulle glo tot vandag toe dat Christus nie 'n man was wat sy voete hier op die aarde gesit het nie. Ek wil jou vertel, ou, Christus, nee, hy was 'n man, soos ek en jy, nee. Hy het nie hier gekom en gesê ek is 'n wyfie of 'n vrou of iets, hy het gesê hy is 'n man en sy voete loop hier op die aarde, nee. Hy is God se seun, hy is Jahwe se seun, nee. Sy voete was hier op die aarde. Sy bloed het uitgeloop, sy bloed is uitgegiet hier op die aarde met die kruisiging. Ek kan bid nie vir Jesus nie. Sy bevel aan my was, is bid vir die Vader in die hemel. Bid vir Jahwe. Moenie Yahshua aanbid nie, die seun van God nie. As jy nou regtig wil diep ingaan, ek het gekyk na hierdie ding, Yahshua beteken, ek is die seun van my Vader wat in die hemel is, wat die skepper van die heelal is. Nee. So ek bid vir die Here. Ek bid vir God. Ek het my God se naam gaan soek. Daar in die derde gebod, die derde wet wat in Eksodus vir Moses gegee is nie. Toe Moses daar van die berg afstap, né, en hy vertel daai klomp sondige Israeliete, né. Hy sê vir hulle, ek is, het hierdie volgende woorde gespreek, hierdie 10 wette. Hulle het presies geweet wie ek is. Hulle het presies geweet, die naam is Jahwe. Nie Baal nie, nie die goue kalf nie, nie jong mense nie. Jy moet maar daai stukkie gaan lees daar uit Genesis uit, nie, om het te verstaan. Jy moet daai stuk gaan lees uit Exodus uit. Ek kan nie glo die mense verstaan dit nie. Ek sê om julle die waarheid te vertel. Die Here se naam is Jahwe. Nee, dis uit die ou Hebreëus, uit die ou Arameese tekste, is daar uitgehaal. So as ek nou daai tyd gelewe het, nee, my naam is vandag Louis. Ek's Louis. Nee. Toe ek nou, as ek moes gelewe in daai tyd, nee, sou my naam Louis gewees het. Nee, ek's Louis. As uit Frankryk het gekom het, sou my naam Louis gewees het. Nee, is Louis. Louis. Nee. Die Here se naam verander nie. Jou naam verander nie. As jou naam Johan, Piet, Koos, Kat, maak nie saak nie. Jou naam is jou naam. Die derde gebod sê, jy mag die naam van Jahwe, jou God, nie ydelik gebruik nie. God en die Here is maar net 'n titel. Sy naam is Jahwe. J-H-W-H. Nee? Die tetragrammaton, ek weet nie wat dit in Afrikaans is nie. 10565. Nee? Jahwe. Julle mense moet tot daai besef kom. As jou naam Susan is, nee. Jy is nou vandag Susan. In die ou dae. Wat is jou ander naam? Susanna. Nee, jou naam is Susan. As jy Piet is vandag, in ou tyd se teks geskrewe, jou naam bly Piet, man. Jy word nie Pieter of Pietie of ietsie. Hulle het my net die naam uitgehaal. Ek het al julle moet maar gaan kyk die waarheid wat vir jou weggesteek is, né? By die Afrikaanse, die, wat sê die Genootskap van die Regte Afrikaners, die GRA, nee, besluit het. Hulle besluit, hulle hou die naam Jahwe, nee, in die Bybel. En toe 1916, toe haal hulle Jahwe uit, nee, met die vertaling van die Bybel, 33, het oorgegaan die 33 vertaling Bybel uit, gesê, haal Jahwe uit, ons noem hom nou Here, en ons noem hom nou God. Nee, sy naam is Jahwe. En dieselfde soos jou Japies en ons is ook. Kan nie glo dat hierdie man sulke nonsens kwytraak nie. Kan dit nie glo nie. Mense, jong, julle moet hierdie goeders gaan navors, né? Daar's biblioteke, die internet is daar. Daar's tot, wat sê die goed, KI, kunsmatige intelligensie. Jong, as ek praat van KI, ken ek van kunsmatige inseminasie, nee, wat ons met die bokke en die beeste en skape gedoen het, nee, op die plaas, maar ja, nie dieselfde ding nie, nee. So gaan, kyk maar by KI en AI. AI, Artificial Intelligence, nee, gaan kyk maar daar. Nou gaan vra jy, wat is die Here se naam? Wat is God's name? Hulle jou allemaal, Grok, Meta, AI, hulle gaan jou allemaal vertel. Is Jahwe, nee. Gaan vra daai vraag. Ek oortree die Sabbatsgebed, Sabbatsgebod, ja, 7 dag, nee. Want ek gaan op 'n Sondag kerk toe. Sondag, nee, is nie die Here se rusdag nie. Dis die eerste dag, dis die dag toe die aarde woes en leeg was, nee. Daar ek in my kop gedraai, nee, om te sien. Sondag is die eerste dag. Saterdag is die 7de dag. Jy kan maar gaan kyk op die kalender ook, kyk. Die week begin op Sondag, eerste dag, Saterdag is die 7de dag, nee. Die rustdag. Dis maar hoe dit is. Niemand sien dit nie. Onthou, nee, op die 6de dag is jy, soos ek, as mens, nee, geskape na die beeld van God. Het jou gemaak uit die grond, uit die klei van die aarde uit, nee, en hy het asem in jou geblaas, hy het 'n siel in jou ingeblaas, nee. Lekker dag vir julle, my mense. Wees voorspoedig, wees geseënd. Wat is daar nog om te sê? Be blessed. Dis in Engels, nee. Be prosperous, nee. Onthou nee, hierdie lesbeen goeters en moffie goeters, nee, wil hê laat ons op die aarde vermenigvuldig en voorspoedig wees nie. Geseënde dag vir julle. Be blessed. Have a blessed day. Ek hoop julle het almal 'n geseënde dag. Dink oor wat ek gesê het, nee. Goed gaan, my mense.